Hallo julle en baie welkom by hierdie episode van Agora Cafe. Dis die plek waar ons kan praat oor enigiets, waar ons enigiets vir mekaar kan sê, en waar ons so 'n bietjie leer hoe met mekaar dialoog te voer. En ek het vandag hier saam met my as 'n gas, 'n goeie vriend van my en 'n mentor en 'n baie groot maat, Stefan Joubert. Stefan, baie welkom. Dankie, Rudolf. Dis lekker om jou hier te hê. Stefan is, ek het eigenlijk destijds by hom klas gehad. Stefan, toe ek nog by Tix geswaat het, jare gelede toe die Alles Akkoord nog warm was. En ek het by jou Nuwe Testament gehad en dit enorm baie geniet. Maar intussen tyd is jy is nou buitengewone professor gewees by Nijmegen in Nederland vir hele ruk gewees, waar jy my ook gehelp het met my nagraadse studies. En vandag is jy buitengewone professor by Koffsies. Nee? En natuurlijk is jy Stefan die CEO van Ekerk, wat ons land en die wereld eigenlijk bedien met baie digitale bybelskole en opleiding vir leiers. En also aan. So Stefan, ek het gedink om bietjie met jou te begin en om bietjie te praat oor wat se tipe stem moet ons as kerk, ons is gelowiges, wat se tipe stem moet ons nog in die wêreld hê? Miskien kan ek begin deur vir jou te vra, hoe dink jy vaar ons op die oomblik as ons kyk na die publieke stem, as ons kyk na sosiale media, as ons kyk na die tegnologiese ontwikkeling, as ons kyk na al die goed wat gebeur op die oomblik? Vir die eerste keer is ons, daar's natuurlik nou groot debat, is ons sekulêr of raak ons meer geestelik, né? En party ouens sê nee, ons raak baie meer sekulêr en party mense sê nee, ons raak baie meer geestelik. Ja. Tim Keller sê, miskien is altyd besig om toe te neem. Jy weet, op 'n continuum, jy weet, miskien raak ons tegelijkertijd sekulêr en meer geestelik. En daarmee sê ons nie, dit gaan in die middel ontmoet nie. Maar wat dit beteken is, daar is soveel diverse stemme vandag. So, mens moet nogal weet om jouself te handhaaf, as ons getuie wil wees vir die Here in die publiek. Hoe doen die mense dit? So, gesels 'n bietjie met ons, hoe dink jy vaar die kerk op die oomblik in die algemeen? En ek dink kom ons begin by dit. Ja, weet jy Rudolf, kom ek sê eers so, ek kry die kerk verskriklik jammer, want jy kan enig iets sê in die kerk, kry dit altyd verkeerd. Nee. Ja, ja. Die kerk bly stil oor, ek hoor het so baie, wanneer gaan die kerk opstaan vir, wanneer gaan die kerk een stem hê oor, so maak nie saak wat nie, die vertrekpunt is altyd, die kerk het dit alweer verkeerd. Soos net verlede week hoor ek weer van iemand wat sê, hulle is so ongelukkig met hulle dominee hier in coronatyd, want die ander kerk kry dit beter reg as hulle eie kerk. Ja, ja. So, ek is nogal buitengewoon verbaas, hoe ek agterkom, 'n klomp gemeente is baie, baie vinnig, in die tyd waarin ons lewe, byvoorbeeld tegnologie omhels het, dit hulle eie gemaak het, en blits vanaf geskuif het. Party het nog 'n bietjie ou skool, maar kort in die lank is, ouens het besef, ons moet innoveer, hulle beweeg. En het klomp kerke doen het so goed as wat hulle menslik moontlik kan. So ek wil sê, ek dink die kerk is regtig besig om te probeer om ook by hierdie nuwe markplein uit te kom. Ja, ja. That said, dink ek sal die kerk dit dalk baie meer effektief moet doen as ons 'n relevante stem wil hê op die nuwe markpleine van die lewe. Voor ons daaroor verder gaan, jy het eintlik met 'n baie interessante punt begin en dit is die kerk is altyd in die moeilikheid, né? En miskien is dit waar, miskien moet ons onsself net so 'n bietjie nie se gerus stel nie, maar ten minste sê, weet jy wat, dit is 'n regtig moeilike tyd vandag om predikant te wees, is dit nie? Ek wil, dit is 'n vrek moeilike tyd om kerk te wees vandag. Soos dit seker maar ook is, met ander besighede en so, maar ek dink dit was al voor die lockdown en voor corona, was dit al 'n baie uitdagende tyd, né? Nee. So miskien moet 'n mens myself net so 'n bietjie sê, weet jy wat, ontspan net eers so 'n bietjie. Jy weet, dit is moeilik om dit reg te hê in 'n wêreld waar daar soveel publieke opinies is. Ek wil net nie in gemeente, as jy 1000 lidmaat gemeente het, kan jy mos nou, is dit baie maklik om nie allemaal happy te hou nie, ne? Ja, jy weet die kerk is so'n groot teiken, jy kan nie miskiet as jy wil raak skiet. Ja, precies. Dat jy sit met 2 punt, hoeveel biljoen mense wat bely hulle is Christen op die planeet, so as jy sê, die kerk, ek onthou so rukkie terug, stap ek by 'n bank in, en ek ken die bank ou, en hy begin praat, en dis ook nie lang nie, en hy sê vir my, weet, hy is so kwaad vir die kerk. Ja, sê ek maar nie, weet, ek is ook so kwaad vir die bank, en ek het vergeet ook vir die rugby. Ja. Maar weet jy, as ek myself kry, as ek vir die atletiek en die sokker ook kwaad. Ja, so, ek dink, mens moet altyd vra op wat vlak van veralgemening is jy, op 30.000 voet, of op 3 voet. Ja. So op 3 voet, dink ek, moet ons altyd sê, ons kan beter, en ons moet beter. Ja. Maar op 30.000 voet, dink ek, so ek wou waag om 'n lansie te breek en sê, ek sien mooi dinge wat die kerk reg doen, ook in die tyd. Ek wil met jou saamstem, ek moet jou saamstem. Maar dink jy nie ook, wat het moeilik maak, is dat dis asof daar 'n baie sterk onderliggende emosie in ons samelewing op kommunikasievlak is op die oomblik. Ek bedoel, dis asof almal kwaad is, almal is ontsteld, jy weet, en dis so maklik,
Je weet, als iemand iets doet, dan gaan er iemand weer van kwaad. Dus je weet, hoe denk jij? Ik denk ons het een blaming culture, een blamerende cultuur. Ja, ja. En deel daarvan is, in die wereld waarin ons leven, moet je altijd vijand hebben, of je moet altijd een schuldig hebben. En je moet zo vinnig als moontlik blaam skuiven weg van jezelf af. En daarom is het die presidentse skuld als dit gebeur, of het is die kerkse skuld als dat gebeur, of het is die onderwijse skuld. Dit is, misschien is die Adam en Eva probleem nou weer meer huge, groter als ooit. Dit is die vrouw of dit is die slang, dit is net nie ek nie. Heere, dit is hierdie vrou wat jy my gegee het. As jy net vir my beter vrou gegee het, dan sou ek nie nou hierdie vrugie geëet het nie. Ja. Jo, so ek wonder of dit ook een goeie, of dit ook een goeie eerste punt is. Jy weet, om te sê, in publieke gesprek, begin by jouself, wys eers vinger in jouself. Ek dink aan Chesterton, hè, wat G.K. Chesterton, wat in die, toe hy nog geleef het, het iemand een keer in die courant gepubliceer, what in the world, nie, of what is wrong with this world? Jy weet, so groot bladsy blijkbaar, en toe blijkbaar reageer hy, die volgende dag net te sê, dear sir, I am, yours sincerely, G.K. Chesterton. Briljant. Met andere woorde, jy weet, ek is deel van die probleem. Jy weet, die lijn tussen goed en sleg loop ook door my hart. Nie net door die hart van die regering nie, of door die hart van die kerk nie, maar ook in my eie gemoed. Sou jy dink dis een goeie ek plek denk om te so begin? Maar ek weet ook, jy weet, Rudolf, een ding wat ek weet is hoe stereotypes vorm. Ongelukkig is ons brein, betekent ons eie grootste vijand. Want ons brein, om seker te maak, dat ons nie te veel dink nie, want ons brein trek 80% van ons lichaamse energie. En ons brein wil eindelijk op beerdkracht hardloop. Dis die oorspronkelijke Eskom. Kragspaar, ja. Ja, so ons brein weet, trek iets soos die equivalent van een klein gloeilampie, soos een kracht, maar ons brein moet kracht spaar, so daarom het ons brein kaarte of maps. En deel van het noem ons stereotypes. Okay. So my brein hardloop op stereotypes, vooral oor ander mense. Ja. Ons het rasstereotypes, ons het seksuele stereotypes, ons het godsdienstige, jy noem het en ons het een stereotype. Ek het een stereotype oor my eie plek waar ek bly, die Oosrand. Ja. Is die stereotype oor Noordtransvaal, is die stereotype oor vroue motorbestuurders. Yes. En ek moet net 2 of 3 mense raakloop, dan werk ek met die stereotype. So ek het 1 predikant wat droog maak, of 1 pastoor wat droog maak, dan sê ek die kerk. Jo. Ek het 3 slechte ervarings met motorbestuurders op die Oostrand, dan sê ek die Oostranders. So ongelukkig word die stereotype baie vannacht, baie gauw my kop vastgelegd. So wat jy sê is, ons brein graviteer natuurlijke gewys na kategorieën wat hy reeds het, en wat reeds bestaan om kracht te spaar, en dit maak dit vir ons makkelijk en lekker is om mense te label. Hierdie ouwe so, vrouwens is altyd so, jy weet, gay mense is altyd so, en so weer, en so weer. Ja. Sou jy, met andere woorde, as ek nou aan dink, dan wonder ek nogal, sou, as mense dan sê, intelligente gesprek, vind dan juist, beweeg dan juist weg van stereotypes af. Want intelligente gesprek probeer wegbeweeg van die reeds gevormde bane in die brein, dit probeer nieuwe paaie vorm. Ja. En dit beteken, as ek anders wil dink oor my opponent, of oor my medemens, gaan ek moet kreatief wees en gaan ek my brein moet help om meer energie te gebruik om die persoon regtig te verstaan. Yep. En nie net om in een stereotypiese kategorie te plaas. En dit is baie moeilik. Dit vra wat ons, daar is baie terme daarvoor, sociale, spiritual, emotionele intelligenties. Ja, ja, maar dit is in die Bybelse taal, die taal van wysheid, dat ek my opinie baie keer moet weerhou, dat ek net 2 keer moet dink voor ek 1 keer praat, dat ek net vir een oomblik vraag, kom ek hoor jou net uit, kom ek reageer nie uit my rou emosie uit nie, soos nou met die Black Lives Matter, of met die plaasmoorde, kom ek reageer nie net uit my rou emosie uit nie, kom ek weerhou net my opinie, 1 oomblik, en ek dink net, kom ek plaas my net vir oomblik in jou skoene, so ek dink is nogal moeilik om, jy weet Rudolf, om nie, maar dit is waar volwassenheid kom, dat ek vir myself 'n beter opinie skuld, 'n tweede opinie skuld oor jou, oor enig iemand anders. Ja, ja. Paulus, dink ek, het dit briljant reg gekry in die Galasiërbrief, as hy sê, in Christus is daar nou nie meer man of vrou slaaf, of vry, weet, Jood of Griek nie, daar in Galasiërs 3:28. Ja. Want dis die stereotypes van sy dag. Dis die, weg met die stereotypes met andere. En hy sê, ouwens, kom ek sit gauw net die olifant op die tafel. Ons allemaal dink, dit is in die eerste eeuwse wereld, kyk, mans is belangriker as vrouwens, Grieke is belangriker as jode, en daar, en
vrye mense, die libertus is belangriker as 'n doulos, as 'n vrye mens, as 'n slaaf. Ja, Paulus sê, guess what, nou nie meer nie. Ja. So kom ons sit dit op die tafel, nou het ons 'n nuwe raamwerk vir gesprek. Van Paulus gepraat, Stefan, van die antieke tyd gepraat, ons noem hierdie podcast van ons Agora. Yes. En die Agora is natuurlijk nou die Grieks van Markplein. Wat denk jy kan ons leer, as ons een bietjie kan teruggaan net in die geskiedenis, van die markpleine van destijds, ek denk bijvoorbeeld nou aan Griekenland, wat een democratie was, en wat moest leer om, hulle moest hulle mense retoriek leer, om te kan communiceren op publieke vlak, politieke partijen is nie afgeforceer nie, dit was democratisch, so elke partij moest homself kon verwoord en so aan. Hoe, vertel ons iets van die antieke markpleine, en hoe het een gesprek gewerk? Ja, dit is briljant wat jy vra, dat ek is mal oor die naam Markplein, want dit was die lewensaar van antieke stede. Alle antieke stede het gesentreer rondom 'n Markplein. Mm. En op die Markplein was die plek waar, kyk, alle Romeinse stede is noord-suid gebou. Jy het altyd 'n stad, die hoofstraat, het jy altyd noord-suid gebou, en jy het altyd op die Markplein uitgekom. Mm. En die Markplein is die plek waar die filosofe was, waar die publieke gesprek was, en van waar winkelkies uitgekristalliseer het rondom die markpleine. Mm. So, jy sou jou winkelkies rondom die markplein gehad het, en een typische winkel sou een grondvlak gewees het, en dan sou jy eerste vlak gehad waar die familie bly, en achter het sou die slawe gebly het. So, dit was die hub. Jo. Dit was die winkelcentrums van die stede vandag. Die malls. Die malls. Ja. Ja, ja. Dit was die plek waar filosofe was, waar nuwe leerstelling bekend gestel is. Ek onthou, elke keer as ek altyd met ouens in antieke stede loop, soos in Efese of in Korinthe, vat ek ons na die Agora toe. Ja, en ek onthou jare terug toe ons daar in Perge was, daar waar Paulus op die tweede sendingreis saam met Barnabas en Markus was, waar Markus gedros het. Mm. Daar is nog een baie goed behoudende markplein, Agora. Ja, ja. En as jy so op die Agora is, dan kyk jy so op na die Akropolis, toe waar al die tempels gebou was. So jy, dit connect die besigheid, dit connect godsdienst, dit connect sociale lewe. Ja. So om in te gewees het, moes jy die nietste gesprekke op die Agora hoor. Ja. Dit was die filosofe, die besigheidsouwens, die godsdienstige ouwens, dit was die plek om uit te hang. Ja. En dat net, hier is nie een geskiedenisles vandag nie, maar miskien ook net so'n bietjie, ek weet, daar was verskillende soorte filosofe natuurlijk gewees, ons het die cynische ouwens gehad, die sofiste, en ons het Plato, ja, die stoïsyne, die epikureane en so. Vertel ons miskien bietjie, wat is verskillende, ons is nie lang daaroor gesels nie, maar miskien net so'n genetedop, nou het een keer vir my gesê, as ek het in my kop kan kry, dan het ek my nie te dop. wat sy verskillende opinies was daar, en was daar riglyne gegee oor hoe een mens met mekaar in gesprek tree, met iemand met wie jy fundamenteel verskil? Ja, wel, die filosofe, interessant genoeg, daar was al die soort filosofiese skole, nee? Ja. En as jy nou by een skool aangesluit het, was daar allerlei reëls afhangende van die filosofie wat nagevolg is, aan vereistes hoe gesprek gevoer moes word. Ek kon te herinner my, by een van Plato so filosofiese skole was daar die anekdote, dat die filosoof en die studente op 'n dag gedebatteer het oor die interessante thema, oor hoeveel tande is dan 'n perd se bek. O ja. En toe het een van die studente voorgestel, kom ons gaan tel dit, en toe sê hy die filosofiese skool uitgejaag. Maar die kort nie lank is, daar was altyd die reels, die leermeester is die een wat onderrig, die studente bly stil, dit is ook in Joodse traditie oorgeneem, met die rabbi en die studente, by Qumran is jy letterlik uit die orde uitgegooi, as jy die leermeester onderbreek, jy onderbreek nooit die leermeester. In die publiek, nee, so jy vraag kon jy nie geheim vraag vir jou, maar die publiek het jy mond gehou, jou leermeester het gepraat. So wat gebeur het, so is maar vandag ook nog, die leermeester van verskillende filosofiese skole sou debatte hê, die studente sou debatte hê, maar vir 'n student om 'n leermeester uit te daag, sou as 'n belediging beskou gewees het. Okay. Dit sou as 'n uitdaging van sy eer beskou gewees het, en dan kry jy wat ons in Engels noem, 'n challenge riposte situasie, maar gelyke op gelyke vlak kon leermeesters mekaar uitdag. Mm. Paulus
kon as 'n leermeester met stoïsynse filosofe, want hy sou beskou gewees het as die leermeester. Hy kom met 'n stoïsynse geleerde praat. Yes. Maar as van die stoïsynse studente hom uitdaag, of die epikureërs, ja, of die ja. alle ou hedoniste, of die cynici, ja. dan sou dit eintlik as 'n belediging beskou gewees het. So verstaan ek reg as jy, met ander woorde, as ons nou kyk in die evangelies byvoorbeeld, nou om terug te kom na Joodse konteks toe, as die fariseers en die skrifgeleerders Jesus aanvat, dis altyd in die publiek. Ja, ja. So dis eintlik hulle vat hom aan. Ek wil die teks sê dit natuurlik. Hulle probeer om jy weet Matteus 22. Nee. Exactly, nee. So daai is eintlik by definisie uitdagende gesprekke, nee. Ja, ja. Challenge, riposte, so dit beteken in alle filosofiese gesprekke moet opponerende oppositie, idees. Sê nou maar ek en jy is twee verskillende filosofiese skole. Jy's 'n siniese filosoof en ek is 'n stoïsyn. En ons verskil, dan daag ek jou eer uit deur vir jou vraag te vra. Of in die Joodse context, wat is die grootste gebod in die wet? Okay. Moet ek belasting betaal? Ja, ja. En daardoor daag ek jou eer uit. Nou moet jy antwoord, is 'n challenge, nou moet daar 'n repost kom. Mm. En die antwoord van Jesus is, om sê nou maar, Jesus bring vir my 'n muntstuk, dan kyk ons wie se kop is daarop. Mm. En dan besluit die skare wie wen. Ok, so hulle wout soort van. Hulle wout soort van. En die fariseers verloor elke rond het in Jesus. En dis waar vermoed ek wat ons miskyk. Een van die redes hoekom hulle hom uiteindelik wil doodmaak. Hy vernederlik keer op keer op keer. So wat denk jy kan ons leer dan by Jesus as het kom by publieke gesprekvoering? Dis vir my interessant dat Jesus eintlik meesterlik publieke gesprekvoering doen met sy opponente, doordat hy hulle Godse perspektief na toe vat. Vat die briljante voorbeeld van die betaal van die belasting daai Dinsdag voordat hy gekruisig word, daar Matteus 22, Markus 12. Dan vra hulle vra of moet hy belasting betaal nou? Dis 'n trick question. Dis 'n setup, soos die Hollanders sou sê. Ja. Want sê Jesus en belasting betaal, sê die helfte van die mense, hy is 'n meeloper om die Romeine, want almal haat die Romeine. Sê ons moenie belasting betaal nie, sê die ander helfte. Is rebellie teen die Romeine. Ja, hy is 'n terroris. Ja, wow. So wat doen Jesus? Sit vir my 'n muntstuk neer. Ja. En Jan van der Walt, my kollega, het my gehelp toe ons die boodskap vertaal het. Toe vertaal hy dit briljant. Want Jesus vra wie se kop is op daai geld? Die keisers in. Toe vertaal Jan daai teks, gee vir die keiser terug, gee sy beeld vir hom terug. So die keiser is geregtig op sy eie beeld. Gee sy geld vir hom terug. Maar jy is na Godse beeld gemaak. Ja. Gee jy Godse beeld vir hom terug, gee jouself vir God. So ek as ek hier so oor praat, dan hoor ek daarmee dat Jesus het, hy het nie net slim one-liners gehad om te gee nie, hy het sy eie teologie so deeglik verstaan, dat hy van enige hoek af in die publiek daaroor kom reageer. Wat denk jy sê dit oor ons eie verstaan van ons teologie vandag, dus kyk na hoe die kerk in die algemeen op die publiek ervaar word, so kom ons bring ons 'n bietjie terug na vandag toe, maar met hierdie skadu van Jesus wat oor ons val, né? Hoe dink jy ons dat denkende stem vandag en hoe dink jy kan ons wat kan ons doen dink jy? Ek dink om 'n beter stem te hê. Ek sou waag om te sê Rudolf, die kerk doen nie te goed nie, want ons kom uit 'n baie veral in Suid-Afrika uit 'n Christelike wêreld. Waar as iemand gesê het, ek glo nie, dan het jy vir hom 6 van die bestes gegee godsdienstig. Jy moet tot bekering kom, jy moet jou siel reg kry en jy moet Jesus aanneem. En so in die blyheid ons spasie uit jou ateïs, jou ongelowige. So, ons kom uit 'n dominante godsdienstige wêreldbeeld uit. En sedert die 1990s het alles geskuif en dit het eksponensieel geskuif, sodat Suid-Afrika, ek onthou selfs Gallup het 'n studie gedoen 'n paar jaar gelede oor Suid-Afrika, waar hulle gevind het tussen 2005 en 2012 het God mense wat hulle self as religious beskou in Suid-Afrika van in die hoog 70% afgeneem na in die laag 60%. Ja. Wat beteken ons is nie meer hierdie Christelike wêreld waar almal moet gebed en so aan open en waar dit vir jou vreemd is as kinders nie wil by die skool saam bid of die godsdienst aan deelneem nie. So ons is baie sleg om so iets te hanteer. As hy vir my sê, hy is ateïs of hy glo nie, so, ek dink ons is nie voorbereid om soos Jesus te sê, of soos Petrus sê, in die eerste Petrusbrief, en bereid wees om deur dag rekenskap van hulle geloof te gee. Ek dink nie, ons weet hoe nie, want ons weet nie eintlik hoe dit is om met nie Christene te praat nie, ons dink maar hulle is verlore, en ek moet my geloof op hulle afdruk. Ja. En as ek nie op hulle afgedruk kry nie, dan moet ek dan maar, dan moet hulle nou maar verlore gaan. En wat. Ja, ja. So,
jy het so baie goed gesê, dis al so relevant. So ons moet een getuienis lewe, nee? Maar het lyk vir my, as ek jou hoor praat, dan hoor ek jou sê, dat ons kom uit so een dominante, die dominante DNS, so in ons ingeplant kultureel, dat ons weet amper nie, hoe om vanuit een hoek van gelijkheid, ek bedoel, ons sê ons kop, ons is gelijk as mens, en ons is gelijkwaardig, maar ons retoriek en ons manier van praat, kom ons dominant oor. Hoor ek jou recht as ek dit sê? Yep. So ons moet leer om, ek kan nog van die Griekse woord van gesprek dialogie toe, nee, wat, en ek dink, as jy dit translate na vandag toe, die ding van dialoog, ek wil toch in my communikeer, hier is een gelijke gesprek, of dit behoort een gesprek te wees, op gelijke vlak, nee. Maar ek dink, vir gelovig is moeilik, omdat ons loop met een openbaringsteologie. So ons voel die Here om self openbaar in ons, en dit is inderdaad waar, ek dink, ek en jy glo dit al twee, dat ons met een sekere autoriteit in een gesprek mag inkom. So hoe doen ons dit met autoriteit, maar nie vanuit die dominante hoek nie? Ja, weet jy, Rudolf, die ene ding wat ek vroeg moes leer, is dat ek my kop moes skuif, en dit link nou snaaks oor die evangelisasie, dat iemand een objek is, wat ek by die Here moet uitkry, en dan kan ek het afmerk as een regmerkie, dat my enigste rede hoekom ek met mense vriende is, is om eintlik 'n polis aan hulle te verkoop, genaamd brandversekering. So ek wil 'n ewige lewe polis aan jou smous, en as jy die polis gekoop het, soek ek volgende kliënt. Ekskuus as ek het bietjie platvloer stel, maar ek moes agterkom, dis nooit hoe Jesus werk nie. Jesus se uitgangspunt was nooit, en Paulus ook nie, jy is verlore, totdat ek en jy gedeel het nie. En ek verstaan verlorenheid, ek ontken het ook nie. Maar Jesus het nie vir mense gesê, as jy nie in my glo nie, sê ek nou vir jou gee vanavond jou oor in die hel opmaak. Jesus' vertrekpunt was, sjoe, daar is een oorvloed van lewe, en hierdie goeie God is op jou hake. En kan ek jou in hierdie goeie God voorstel? En kom ons loop op pad saam met hierdie goeie God. Kom ons doen verhoudings, kom ons eet saam, kom ons doen lewe saam. So, ek hou so van wat jy sê, kom ons maak die speelveld gelijk, jy is een regte mens. Ja, my medemens, en ek kan by jou leer met ander woorde. Ja, ek herinner my dat ek al een paar keer in my lewe uitgehaal is. Een keer ook, moet ek gesê het in 'n preek, ek sal saam met die duivel eet, as hy my nooi vir eete. Mits Jesus kan saamkom. Iemand het my uitgehaal, want ek sê het, ek sal met boeddiste en heidene en allemaal saamkeer, want die Christen kan nie. Toe sê ek, wat denk jy dan het gebeur in Lukas 15, dat sondaars en tollenaars gereeld na Jesus kom luister het? So ek dink ons moet eers ons koppe skuif, dat mense nie objekte is, en dat die doel van my gesprek is om hulle te verander nie. Want net nou, ek moet ook by mense leer, van my beste vriende is ongelovig is, ek het al eindeloos baie by hulle geleer. So wat kan ek ook by jou leer? Maar kan ek jou met soveel waardigheid en respect behandel, dat jy op 'n dag ook vir my sou wil vra, Stefan, vertel my van daar die Here wat jy bely. Dan voel ek, breek ek die brood reg. So Stefan, ek dink jy, dit lei ons miskien in 'n volgende belangrike thema in, en dit is, met wie mag ons gesprek voer, ne? Is daar enige iemand, ek dink aan tekstgedeelte soos 1 Korintiërs 5, jy het net 1 Korintiërs 6 genoem, ne? Ek dink aan 5, 9 tot 11, wat Paulus sê, jy weet, moet nie saamgaan met iemand wat die leer van Christus verkondig, maar nie die vrug daarvan dra nie. Hy kwalificeer om natuurlijk self baie mooi daar, en sê, met nie gelovig is, kan jylle connect, maar die een ou wat Christus verkondig, maar wat hom vrimmel met sy eie inhoud, met so ou moet jylle wegblijf. 2 Johannes, waar Johannes sê, en met so ou moet jylle nie eers saam eet nie. Hoe onderskei ons vandag, wat ek sal nou graag, op hierdie forum gaan ek, wil ek graag met almal keier, jy weet, ek wil graag keier met my atheistische vriende, ouds wat agnosties is, en medegelovig is, wat baie anders as ek dink, nou wat ek optel is, vir al die kerk, veroordeel of beoordeel, hulle beoordeel ons, op grond van associatie baie keer. Ek weet, jy het een keer vir my gesê, jy het een toer gehad, ek was nog saam gewees daai keer, toe ouds jy naartijd gesê, maar jy het hierdie liberale ouds saamgevat, jy weet, gloei nou nie meer in God nie, hoe kan jy hierdie ouds saamvat? Met ander woorde, mense evalueer ons, in een groot mate met wie ons een gesprek tree. So as ek in gesprek tree met een atheist, gaan mense denk, ek is ook een atheist. Jy weet, so, wat leer die Bybel, met wie mag ons een gesprek tree, en hoe behoort ons dit te doen, denk jy, as ons fundamenteel verskil? Ja, want hierdie ding van guilty by association is so groot, en dis toch interessant, dat dit op Jesus afgegeet, dat
die belediging wat eindelijk uit die Torah uitkom van Matteus 11, dat hy een vriend van tollenaars en sondaars, een vraat en een wijnsuiper is, is eindelijk een grove belediging. En het is interessant dat Jesus dit nogal daarvan gehou het, dat hy so belediging krijg. Ja, hy stel het nie recht nie. Ek voel die ou spreekwoord van, weet, aan jou vrienden word jy geken en so aan. Jy weet, die ding loop fijn, want my vraag is, hoe het mens invloed in die wereld? Hoe laat jy jou lig skyn in die wereld? Want lig kan toch net in donker skyn. Het is interessant dat ons die beelde gebruik, maar dat baie kerkmense dikwels eintlik bang is vir die wereld. Dat die beste taal wat hulle oor die wereld het, ons moet die wereld bereik. Ja. En dan wonder ek altyd, hoe kan jy die wereld bereik as jy daar binnen bly? Jy is mos daar. Ja. So, ek dink ons moet duidelijkheid hê, precies soos jy sê, tekst wat baie keer ook vir my aangehaal word, saai 2 Korintiërs 6 vanaf vers 14, nie die selle juk trek met ongelowiges. Ja, so wat beteken dit? Ja, kyk, Paulus, denk ek, is daar bezig om sê, maar nie, want hy is lekker verkeerd verstaan daarop, soos jy in 1 Korintiërs 5 ook achtergekom het. Baie ons het gedink, Paulus bedoel ons met amper in een soort geestelike banker gaan sit, op een geestelike lighawe, en ons isoleer, en ons saniteer van die wereld. Ja. Maar Paulus, denk ek, wil eintlik die ding maak van jy is in die wereld, maar nie van die wereld. Hoe meer jy na Jesus toe groei, hoe meer is jy ook in sy wereld vir wie jy lief het, maar jy leef nie hulle leefstyl achterna. Jy, soos 1 Petrus ook sê, jy is sober, jy is nuchter, jy het wysheid, jy neem nie deel aan losbandighede en uitspattighede nie, maar jy onttrek nie. Dit beteken nie, ek dink Paulus het daar bedoel, ek dink nie jy hak nie in die selle juk, die selle value system te. Yes. Okay. So ek dink al gebeur 2 dinge in 'n Christen, jy raak al hoe heiliger, en soos Luther gesê het, al hoe sondiger, jy raak al hoe meer bewus van jou eie gebreke, en jy is ook al hoe meer in die wereld, maar jy doen nie meer nie. So jy kan saam met jou pelle sit in 'n plek wat rof is, maar jy gaan nie soos hulle meedoen aan haar gebruike nie. Daar kom ook tye wat jy dan nou eerlijk moet wees, die sê, hier hoort ek nie as een gelovige. Natuurlijk, ja. Maar natuurlijk. Ek dink, dit beteken nie, ek gaan sit in 'n klooster en ek isoleer myself, en ek probeer ouens in die kerk kry nie, want daarmee het ek groot geword. Ja. Dat evangelisasie beteken, ons moet meer mense in die kerk kry. Ja. Dan vraag ek altyd om te wat. Wat wil ons met hulle doen as ons hier het? Wat sal ons planne en intenties as ons die kerk voller het? Ja. So ek sou sê, een goeie manier van dink daaroor is om te sê, ek mag nie 'n sondige leefwys hê nie, en ek vermoed, as jy die 2 Johannesbrief lees, dan gaan het oor een soort dwaling wat posgevat is. En dan is het al mense wat al reeds beter behoort te geweet het. Jy sal ook onthou het Handelinge 17. Ouens boer sal beter gewees het as jy geweet het as Christene. Ouens, ons loop al 'n paar jaar op die Here se pad. Hierdie klomp ouens loop 'n ander pad op die Here se pad as ons. Ja. En dis nie 'n goeie pad nie, vermy dit. Maar ek dink nie, hy is besig om te sê dodge ongelowiges nie. Hy is besig om te sê dodge ouens wat die evangelie bietjie verdraai. Okay. Stefan, dink jy dit in 'n groot mate ook te maak met 'n contaminatie-teologie, met ander woorde dat ons voel, jy weet, die duivel gaan ons byt, jy weet, wanneer ek connect met ander mense, ek kan nie help om te dink, ek sê nie, hierdie is rigide, of verabsoluteerde verstaan van die woord heiligheid nie, maar as ek kyk na hoe die Ou Testament heiligheid verstaan, het dit tenminste in 'n grotere gemate beteken, jy hou jouself fysisk, geografies weg van ander mense af, ek dink aan die Here wat gesê het in die Ou Testament, jy weet, moet nie trou nie, met mense van die naburige volke en so nie, maar in die Nuwe Testament is het asof Jesus en Paulus hulle heiligheid herdefinieer, is amper, heiligheid word amper geken aan die kwaliteit van jou liefde, as ek dink aan wat Paulus in 1 Korintiërs, excuse, 1 Tessalonisense 3, dan sê hy, mag ons liefde vir mekaar en vir almal toeneem, en dan sê hy, so sal ons het almal kom, daarby om heilig en onberispelik voor God te leef. Is het waar om te sê dat Paulus connect die kwaliteit van ons liefde aan heiligheid, maar heiligheid beteken nie nou meer, ek sit in my eie borrel nie, maar het is ook tenminste gedeeld dat die kwaliteit van liefde wat ek oor grense heen aan mense openbaar. Briljant. Weet jy, Rudolf, ek dink, as ek die fariseers bykie mag veralgemeen, hulle het letterlik, wat, soos ons Engels noem, maps, kaarte van heiligheid gehad, en ons het die kaarte nog in die Joodse geskrifte van die 4de eeuw, die Mishnah, op skrif. Ek wil die traktaat Kelim word tyd gerangeer. Die heiligste tyd is Shabbat,
en Yom Kippur, en daarna neem die grade van heiligheid af tot op gewone tijd. Daar is kaarten van mensen, die hoofpriester, priesters, derde op die kaart, buitegewone kinders van priesters, dan gewone Israëlieten, ja. Dan enig iemand met een bloedvloeiing of een lichaamsafscheiding is uit. Dan wordt plekken gerangeer. Die allerheiligste, die heiligste van die tempel in Jerusalem, dan stede met Mirom, dan onheilige plekken, stede buiten. En daai goed lê diep, diep, diep in ons godsdienst ingeburger. En die Jode het geglo, onreinheid is sterker as reinheid. So as daar 10 fariseers is, en dan kom een onreine, is al die 10 ouwens aangesteek. So, en ons het daai ding net so gekoop, van, hier is ek nou een christen, maar nou kan ons 10 christen wees, maar laat daar net een duivelaanbidder aan instap. Dan slaan hy 10 christen koue koers uit, en dan word hulle bang. Paulus, interessant genoeg, draai die ding in 1 Korintiërs 7 net mooi nek om. Hy sê, is daar een lid in een familie is wat heilig is, is die hele familie mag heilig. Ek het nog nooit so raar gedaan. Ja, hy sê so, want die vraag is, kan een christen en een nie-christen getrouwd wees? Dan sê Paulus, ouwens, ons glo nie meer die ding dat onreinheid sterker is nie. Jy is nou die invloed. Jy as christen. Ja. En hy is nie bezig om sê, hy is gered nie, want ons dink, hy is bezig om een antieke terme, terme heiligheid. Hy sê, een christen is nou een heilige. Dit beteken nie in die eerste plek, vir ons het het so'n skelterm geword, jylle ook klomp heilig is. Ons moet die term weer terugvat. Ek onthou, ek het so 3-4 jaar terug, het ek al my eposse begin met heilige Johan, heilige Piet, heilige dit, dan sê ons my, ek sê, maar ek glo die Nuwe Testament. Heilig beteken, jou God het my, het nou beslag op my leven geleen. Ja, in die vies is ene roep, dan spreek Paulus die, die gemeente aan as heilig is. Nee? Ja. Ons vertel met gelovig is, maar dit is eigenlijk wat ek gesê. Hagioi. Ja, die Hagioi. Nee. So nou beteken het, ek is nou Godse unieke, nou moet ek afgee op mense. So dis nie nou, hoe gaan Rudolf my aansteek? Gaan ek net by een satanist wees? Gaan hierdie alkoholiste my aansteek? Gaan hierdie so jy sê met die virus, jy gedoen toe die aansteek werd nou. Ja, ons het die goeie infectie. Ja. So ons kan met enig iemand een gesprek hee, wat ons voel, waar ons voel, daar is wederzijds respect, daar is opbouwendheid, en waar daar die potentiaal is, tenminste waar die goedheid, die waarheid en die skoonheid van Christus naar voren kan kom, mag een mens in die guide. Ek sit nou en dink, sal jy saamstem met die volgende stelling, ek sit nou en dink, net om dit te verbind, bykie met die antieke tyd, ek dink aan Lukas, aan Handelinge 17, nou van die kommentare sê, maar Paulus word eintlik daar voorgestel as een type van een Socrates, want Socrates het daarvoor bekend gestaan, Plato het moes om gesê dat hy is iemand waarvoor geken is, dat hy op die agora met enige iemand gepraat het, wat oor sy pad gekom het. Jy weet, so hy en dat Lukas probeer vir Paulus hier so skets, eintlik as nuwe, dalk meer superieure type van een Socrates, met ander woorde, as die christelike filosoof, die een wat op die marktplein met enig iemand kan engage. Sou jy daar verbintenis trek? Dis baie mooi, jy weet meer daarvan, jy daarop gepromoveer, maar ek dink Paulus was regtig oop vir gesprek, en hy het nie om verskoning gevra nie, dis hier die dinge wat ons ook vir mekaar moet sê, Rudolf. Ek vra nie om verskoning dat ek in Christus glo nie. Ek onthou, ons het op een stadium vir so ruk in Nieu-Zeeland geblei, en my dochter was, en daar is die kerk in een baie, dit was my ervaring, minst, dis my stereotype, het baie apologetische skies dat ek leef amper gewees. En ek onthou, my dochter was by een school, by een Christian group, en op een dag bel een van haar vriendinne en wil een reëling tref, maar die dochter kan nie eers vir my, sy sê vir my, jy weet, sy is naar en so apologetisch, dat ek vir die dochter vraag, bedoel jy nou die christelike groep? Sy sê, yes, but sir, I don't want to offend you. Ek sê, but you're offending me, but not saying that it's a Christian group. Christelik het ek achtergekom in die eerste wereld, kan partij keer so, ek skies dat ek leef raak, dat ons na die ander kant toe, ek wil jou net nie aanstoot gee nie, ek is so jammer, ek geloof in Jesus, ek is so jammer, laat ek jou... Kom ons praat een bykie hier oor, want dit is net so belangrijk, jy kry, denk ek in die christelike kerk, die twee of verskeie kante, maar die een kant wil altijd net beklei, jy weet, of hulle wil onttrek, maar die ander kant is ook nou weer, mense wil toch net nie aanstoot gee nie, soos jy nou inderdaad sê, en ek dink nogal aan wat Eugene Peterson gesê het op een onderhoud, toe sy, toe vraag, dit was Cathy Newman wat vir hom gevraag het, jy weet, why should you have the right to say what you want? It's offensive to say, well, to be able to think, you have to risk being offensive. Want en daar is my mooi ding in die antieke Grieke gegloed, oor retoriek, dit ons gaan oor die art of persuasion. Ek kan jy juist probeer om jou te oortuig, omdat ek glo,
jy het 'n legitimate standpunt van jou eie, jy is 'n legitimate denker op jou eie en jy kan dit vat. Jy het 'n waardevolle standpunt, al verskil ek daarmee en daarom gaan ek jou die eer aandoen om jou te probeer oortuig daarvan en jy die reg om dieselfde met my te doen. En dit is nie beskou as, jy weet met ander woorde, en ek as ons kan dit na Jesus toe ook weer terugvat, hy, die ouens is gedurig stap kwaad van hom al weg. Ne? Natuurlijk sê Paulus ook, het moenie onnodig aanstoot gee nie, ne? Maar ek wonder toch of ons die partykeer te bang is om regtig te sê wat ons dink nie. En aanstoot is partykeer goed, is aanstoot nie, ek wil as Jesus sê, ek kom om die swaar te bring, kan daarmee nie ook ingesluit wees die idee van, die kruis gaan aanstoot wees vir baie mense. Ja, Paulus het dit so mooi daar in 1 Korintiërs 1 gesê, daar ja. By vers 18 tot 25, die kruis is een skandalon, is een stamplok, ja. En hy het nooit weggeskram daarvan af nie, hy het beredeneer, hy het dit so helder as moontlik, hy sê vir die Korintiërs, die 2 Korintiërs brief, dat hy die evangelie so open bloot verkondig, hy vertel vir die Galasiërs, julle kon Jesus aan die kruis sien hang, so duidelik het ek het vir julle vertel. En jy weet, Rudolf, die punt wat jy gemaakt het, ons as Christen voel te gauw skuldig. Ons word te makkelijk in die beskuldigde bank gesit. Ek het geleer, en net om by hierdie vraag aan te sluit, ek onthou, ek moes een keer op die SABC in Engels aan een program deelneem, moet nie gelovig is. En toe het hy my kwaai aangevat en sê, hoe kan ek bewys, Jesus het uit die dood opgestaan, en I take offense at that. En ek sê vir hom toe, weet, ek onthou ek toch vir hom gesê, weet, enige filosoof in die antieke wereld tot vandag, enig iets kan offensive wees. Ja, ja. So, die ou wat het eerste klein was, beteken die ou wat die gesprek wen. Ja. Want allemaal is die eerste al so fijn gevoelig, dit neem nie weg, laat ons moet met deernis en met hoflikheid praat nie. Maar as iemand aanstoot neem aan die klein, dat die kruis die plek van verlossing is, en dat die graf leeg is, dan is dit die hartklop van ons evangelie. Ja. Ek dink Christene nie geef het een keer offense vir ander goeders. Ek dink ons het te veel op morele goeders. Mense moet nie te veel drink nie, en te veel dobbel nie, en te veel dans nie. Ons het op morele sondes begin offense geef, want ons wil vir allemaal antla. Ja. Maar ek moet vir jou sê, ek het nog bitter min mense gekry in my leven wat offense neem op die evangelie wat Paulus hulle moet. Maar dit wat van Christene offensive geword het, lyk vir my is meer morele goed as waar die kerk gaan preek het. Ja. Maar ek dink enige leerstuk, of jy nou 'n Christen of jy nou 'n filosoof is, alle mense wat ergens iets het, 'n teachable point of view, het ergens ook iets wat vir ander en sal offensive voorkom. Ja, ja. Ek sit en wonder, ek sê altyd vir mense op 'n algemene filosofiese vlak, as mens dalk met mense redeneer wat dalk nie soos jy glo nie, dat ons almal is mede mense en behoort mede soekers te wees. Na realiteit. Yep. Na, wat ook al mag wees, nou ek en jy glo dat Christus is sekerlik die meest fundamentele realiteit, maar ons is steeds, saam met ons ander medemense, steeds soekend. Yep. Na hoe vou ons geloof van hom uiteen, of verder oop, of selfs wil ek sê om die openheid te hee, om die oortuig te word, dat Christus dalk nie rarig die waarheid is. Nou, ek bedoel, ek in my eie kop nie dink dat ek ooit by die punt sal uitkom nie, maar is dit nie toch is dit eerlikheid wat ons ook moet aanvas om te sê, wie wat, ek is redig bereid om by jou te leer. Heng, dit is my moeilike ding om my tong af te kry hier, maar as ek redig oop is, jy kan my anders oortuig. Jy weet, in die sin, dat ons al toe op soek is, regtig na die waarheid. Nou, ek dink ek het die waarheid gevind, ek dink Christus is die waarheid, dit natuurlijk is hy, ek glo dit als in my. Maar is daar nie, nou ek weet ek freak Christus helemaal uit as ek dit sê, want mense kan hulle koppe nie daar indink dat hulle ooit Christus sal verlaat nie. Ek kan dit ook nie indink nie. Maar is nie toch een type van eerlikheid waarmee ons in die tafel toe moet kom nie. En dan beteken dit, as ons medesoekers is van realiteit, en jy kan my help om realiteit beter te verstaan, selfs my eie geloof beter te verstaan. Ek het een boek gelees van Michael Ruse, wat een atheïs is. En hy het die Christelike geloof so goed verstaan, dat hy my actually gehelp het, om my geloof in die Here beter te verstaan. Ja. En hy is nie gelovig nie. Maar dit beteken, hy moet offensive goed sê partykeer. Dit beteken vir my, om my kognitieve dissonantie te veroorsaak hier binnen wat my kan help om nie te dink, moet ek jou toelaat om my te offend somtijds. Maak dit sin wat ek sê, of verskil jy daarmee? Nee, dit maak baie goed sin. Ek dink ons leef net in 'n wêreld waar mense allemaal is nou offend. En dis eintlik die groot kaart. Weet, jy word enig iets, van advertensie, tot wat iemand doen, tot wat iemand wat in nabye in coronatyd aan jou staan,
iemand wat nabij jou is. Dit is die groot wagwoord van ons dag, we're offended. Ja, ja. Het is wel even deeg, weet je. Ja, as ek dit kan word sê, die nieuwe deeg. Ja, je weet, that's offensive, dis wel even, ek het familie wat uit Kanada uitkom en baie oulike mense en so, maar die persoon sal seker 5 keer een dag van my sê, but that's offensive. Je weet, en later is het moeilijk om te praten met zo'n persoon, want je weet, alles is net een vind. Je weet, ja. Ja, want ons is nou zo fijn gevoelig, onze rechten. Je weet, ek onthou, een van mijn nie-christen vrienden, het so paar jaar terug van mij, het ons zo lekker grappig gehad. Toen zei hij van mij, hij voelt nou veilig in mijn omstandigheden, ik kan maar oor die Here praat. Ja. Toen zei ik, nee, ik voel ook nou veilig bij mij, ik kan ook maar oor ongeloof praat. Ja, want ja. Ik denk net, als ik die ou dingetje het van see no evil, hear no evil, speak no evil, dan betekent het ek moet my isoleer van enig iemand wat anders as ek dink. Ja. En een van die hartseer goeders uit die ideologische verlede waar uit Suid-Afrikaners kom is precies dit. Ek het groot geworden in een wereld waar ons allemaal wat anders as ons gedink het, verban het. Ek bedoel, ons het al die politici, ek mag nie een foto van Nelson Mandela gehad het nie, as ons besluit het, muziek is vir ons offensive, as die Beatles sing, as John Lennon sing, Imagine, en een of haar doom, die besluit, dis aan my vreselik, Imagine, there is no heaven. Ja. Ek sê altyd vir hulle, toe verband dat hy liekie, ek sê, maar hy het geweet daar sy hemel, hy sê, Imagine, there is no heaven, ja. Hy het nie eens geluister wat hy sing. Ja, hulle gee op wat hy sê nie. Of as André P. Brink ergens in kennis van die aand een liefdestoneel het, dan word hy boek verband, want ons weier om enig iets voor ons oor te hee, wat so ons het een perfecte wereld probeer skep, see no evil, hear no evil, maar jy kan nie so lewe nie, en daarom moet ek een wereld hee, waar ek ook evil moet sien, so dat ek licht kan sien, waar ek ook in donker moet wees, ek moet ook dood hee, so dat ek lewe kan hee, ek moet ook tussen nie gelowiges hee, so dat ek geslag moet dink, en dit lyk vir my, kan baie Christen nie doen nie. Ek kan onthou David Kinneman se studies, wat sê meeste Christen in Amerika ook hier, hulle word in een babbel groot, en vooral bij youth ministry, sê meeste youth ministries praat nie oor iets soos evolutie nie, berei al nie voor oor hoe werk wetenskap nie, het geen idee, nou stap die eerste jaar student by een wetenskap klas in op universiteit, en die professor begin die evolutie vertel, en dan boeps, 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 daar gaan hy kind sy geloof. Ja, ek kry baie sulke briewe van mense. Ek ook, ja, jy weet, ek werk nou saam met een atheïs, en ek werk nou saam met een boeddhist, en ek werk nou saam met een moslim, nou weet ek nie meer wat ek moet glo nie. Ja. Ek sê, weet jy, is dit moontlik? Het even 20 jaar, as jy dier die katekisasie, is dit moontlik dat daar die Jesus nie afgegeet op jou nie? Jo. Dat jy so onzeker is oor hom, dat 3 dae saam met hy aanhou, gooi jou in 'n ander plek in. So ek dink, ons skuld mekaar in 'n post-christelike wereld, en baie solid geloof. Is nie Paul Ricoeur, kyk, hy praat ons van 'n tweede naïwiteit, nee? Maar hy praat basis van, ek weet jy of hy dit so kategoriseer nie, maar wat ek uithaal, het van sy goed is dat hy, jy kry naïwe geloof, en dan krijg je tweede, as jy naïewe geloof wil beweeg na volwassen geloof, dan moet jy eers jou eie geloof kan bevraagteken. En dan beweeg jy in bevraagtekeningsfase in. En as jy vasthou aan Christus, of as jy op 'n sekere manier hierdie soektocht navigeer, dan kom jy geloof sterker aan die ander kant uit as wat het aanvankelijk was, maar het beteken, nou kan jy bevraagtekening in die oor staar, nou kan jy regtig met mense connect, wat jy dan anders dink as jy met jou kan bevraagteken, sonder dat jy noodwendig dink jy eie geloof gaan uit mekaar uitval. Ek het een vriend wat een briljante artikel geskryf het, The Importance of Atheism. Ja. En dit is een gelovige vriend, maar een baie briljante, hy gee ook klas by tikkies, in hulle IT departement. En hy het een mooi ding in die artikel, hy sê, as Engelse ou, hy het geskryf, Atheism is good for Christians, but it's bad for atheists. En wat hy daarmee bedoel het, is, atheist, iemand wat my baie anders dink oor geloof, help my om my eie geloof beter te verstaan. En daarom is sy atheïsme eigenlijk vir my verskriklik belangrik. Alhoewel het nie goed vir hom is nie. Maar vir my is het goed. Ja, dit is een geweldige belangrike ding. Vooral nou omdat atheïsme ook op die internet, soos enig iets makkelijk beskikbaar is. Ja. Mense lees vinnig Richard Dawkins of Sam Harris, en maak 3 dag, jy weet, en onmiddellik vraag jy ook, hy vraag maar, hoekom het my ma dit gesê? Ja. En ek dink, Christene skuld hulle self bietjie om dit te gaan lees, want ek sê ook nou die dag vir iemand wat dit gelees het, en my sê, nou wat dink ek daarvan? Toe sê ek, ach nee man,
Wie, ek kan vir jou beter boeken nog gee om te lees. Ja, precies, ja. Ek het al een paar keer, ek het nou een dag ook weer vir iemand sê wat ek sê, een ja. Klomp dinge gesê wat verkeerd is. Dus sê ja. Ek nou, wanneer gaan jy nou begin om jou, om my te skok? Want jy sê, jy gaan nou een paar skokkende dinge ja. Sê, is ja. Jy nou klaar dier die skokke? Ja. Ek sê, weet wat, ek kan vir jou beter ja. Redes gee om nie te glo nie, is dat jy nou uitgedink ja. Het. Ja, ja, jy so recht, ek praat een keer met iemand, wat met die nuwe ateïste, weet jy het nou genoem, jy Dawkins en Hitchens en so aan. Ek sê vir hom, nee man, daar is nie goeie ateïste nie, ek kan vir beter ateïste gee om te lees, jy weet. Lees liever, weet selfs Bertrand Russell is beter, jy weet. Ja. Maar lees tenminste, ah, weet, Thomas Nagel, weet, of lees Michael Ruse, jy weet. Wie sê die ander, wat agnostiek is, Julian Barnes, jy weet. Ja, Harari is een nieuwe boek. Harari is een uitstekende voorbeeld, ek bedoel, dit is briljante goed wat hy skryf, jy weet. Maar ek kan vir beter ateïste gee om te lees. Maar Stefan, dankie, hier is my baie opbouwende gesprek, en dit help my regtig ook. En ek hoop hierdie gesprek tussen my en jou help ook so 'n bietjie die mense wat kyk hierna om hulle anders te positioneer. Hoe praat ons oor die opgestane lewende Christus wat 'n lewende realiteit in ons eie lewens. So ek dink hierdie ding van opstaan, op te staan vir die Here, moet ons miskien anders begin definieer as wat ons in die verlede gedoen het, nê. So ek weet jy het al baie idees gehad oor opstaan vir die Here. Miskien kan jy dalk net daarmee afsluit. As Christen, jy sê, ja, maar Rolf, ons moet dan praat oor hierdie goed, wat ons nou opstaan vir die Here. En dis meer die morele goed wat jy net van gepraat het, en dit nie altyd te maken met, of kom ek dat jou daarop reageer? Hoe reageer jy? Ja, ek dink dis een soort van een frustratie, dat mense nie, en die beeld van opstaan vir die Here, dink ek is uit een soort frustratie, omdat ek nie die ou bekende maniere van 20 jaar terug hoor, nou moet die kerk een stem in die samenleving wees, en die kerk moet iets doen, en so aan. Ek dink die Nuwe Testament werk met sulke mooie beelde. Ek sê altyd soos wat Leonard Sweet ook sê, kom ons loop liewers vir die Here. Ja, want Jesus is op die pad. Let's rather walk than stand. Ja. Of Petrus, 1 Petrus 2. Petrus sê nie staan op vir die Here nie, hy sê doen goed vir die Here. Dan sal jy hulle einde bring in al die dwaasheid. Of volg my, nee, is Jesus se woorde. Ja. So Petrus se antwoord op 'n wêreld wat smag na die Here is, gaan doen goed in my naam. Gaan respekteer mense, gaan respekteer die keiser, gaan wees lief vir medegelowiges. So ek dink my getuienis is dat ek die Jesus loop doen en nie die opstaan en sit en opstaan en sit nie. Dit is, my getuienis is hoe ek Jesus in hierdie lewe gaan instap en inlewe. Ja. Dit is die manier hoe ek graag getuie vir Jesus wil wees. Stefan, baie dankie. Ek wil vir jou regtig net dankie sê vir wat jy gedoen het. En ek dink die rede hoekom ek jou gevra het as die eerste gas hier op ons show is, dat Eekerk, jy het my soveel wysheid as het kom by hoe jy kerk homself positioneer. Jy weet, daar is sekere topics wat jy, ek wil nie sê wat jy vermy nie, want jy vermy nie vir my enige topics nie, maar jy, wat jy kies om op 'n bepaalde, jy het 'n bepaalde fokus in jou publieke retoriek en in jou publieke manier van praat. En ek sien verskrikkelijk baie onderscheidingsvermoë daarin. Ek sien geweldig wysheid. So dankie wat jy vir jou stem in ons land, dankie wat jy vir my beteken, vir hierdie gemeente van ons beteken, en baie sterkte en sterkte in die learning community van die 23ste waar ons 'n klomp nuwe testamentiese geneem wat saam met ons gesels. Die luisteraars, julle kan gerus 'n bietjie daarna kyk as julle wil. Maar dis op Eekerk se website beskikbaar. Stefan, baie dankie nogmaals en baie seën met die amazing werk wat jy doen, hoor. So, julle het baie dankie dat julle ingeskakel het, die van julle wat iets gekry het in die gesprek, julle is welkom om dit te share. Volgende keer praat ons met Dr. Abel Pienaar. Hy is 'n goeie vriend van my, wat hy was 'n NG dominee gewees. Hy het sy geloof echter opgesê langs sy pad. Vandag is hy boeddhis, wat ook agnostikus is, en ons gaan baie lekker met hom gesels. Ek hoop julle skakel daarop ook in. Vrede vir julle allemaal.